Nou goeiemiddag aan almal van julle. Julle, vandag is weer groot dinge aan die gang. Dis rugby en ons almal is in die gees. In die gees by ons manne wat gaan speel. Ons is opgewonde en ja, dit gaan sommer net ek dink dit gaan 'n geweldige, vinnige, aksievolle wedstryd wees. Ek is seker julle gaan met my saamstem, want die manne van Argentinië is ook die manne wat jy net sommer net so onder die tafel moet invee nie. Daai mannetjies kan vir jou speel en hulle het groot harte. So ja, julle, ons gaan braai vandag en my doel vandag is om vir julle te wys hoe dit is om lekker slim te werk met jou vleis en jou bykomstighede. Julle, dit is die lewe het baie, baie duur geword. So wat doen ons as die lewe duur word? Dan speel jy met klere en geure en jou bykosse is eintlik die ding wat die ding doen, want vleis het ongelooflik duur geword. So julle, ek gaan vir julle vleis wel braai. Ek gaan braai vandag. Ek is baie lief vir braai. So ja, jy kan jou vleisie braai, maak nie saak nie. Jy kan net wors braai, dit is ook fyn. En jy kan jou worsie gaan koop, maar ek het nou 'n plan. Ek het so lang op die plankbord en op hom gaan ek die lekkerste lekkernye pak. Julle, dan lyk dit sommer lekker en hoe eet ons? Met die oë. Ons eet met die oë, so vandag gaan ek vir julle wys hoe om kreatief te werk met 'n platbord waarop jy alles gaan uitpak. En dit is soos 'n uitpakbord, dit is 'n feesbord. En ja, ons gaan fees vier. So ons gaan die wen van die Springbokke vier. So ek berei my voor vir 'n wen. So julle, kyk uit. Ek gaan nou vir julle wys wat julle alles nodig het vir julle lieflike feesbord wat julle gaan uitpak wanneer julle klaar gebraai het en almal aan die tafel sit. Nou julle, ek gaan nou begin. Julle, ons hou styf duime vas. Julle manne, ons dink aan julle, ons hart is by julle en ons gaan almal fees vier. Maar wag, hier kom die lekkernye nou. Nou julle, die rugby gaan net nou begin en daar is nie baie tyd nie, so ek gaan moet begin om vir julle te wys hoe om lekker slim te werk met 'n lekker braai. Ag julle, almal is mos lus om lekker te eet en my ma het altyd gesê, iemand anders se tamatie smaak ook anders as haar eie. So julle, wat ons gaan doen is, ek het 'n heerlike ciabatta broodjie en ek gaan hom in hierdie dikte snye, gaan ek dit sny. En dan het ek ook hierdie klein pannetjies, julle sal sien is hierdie miniatuurpannetjies. Ek het sommer deeg gekoop. Kyk hoe goedkoop is die deeg. Ek het dit gekoop en dit pas presies in 6 van hierdie broodpannetjies in. Ek het my kaasbroodjie aangemaak en hierdie kan jy by Temu koop. Dit is ook vir die klein broodjies en ek het 'n kaasbroodjie aangemaak. Julle kan kyk, maar ek het hom al op die TikTok het ek hom al opgesit vir julle. Julle kan maar gaan kyk daar. So julle, wat ek gaan doen is, ek gaan hierdie met 'n bietjie olyfolie gaan ek bo-oor drizzle en dan sodra hy uitgekom het, gaan ek hierdie heerlike Lancewood produk, ag julle, hierdie heerlike medium cream cheese gaan ek bo-op smeer en ek gaan 'n kompot op die stoof maak. 'n Heerlike arbeikompot gaan ek op die stoof maak. Ek gaan vir julle wys met bietjie suiker en bietjie water en dan gaan hy so effens 'n stroopie maak en dan gaan hy net verdik en dan gaan ek dit bo op die gesmeerde ciabatta sit en ek drizzle dit so bietjie met heerlike balsamic reduction. Ag julle, en dit is 'n wenner op sigself. Dit is verskriklik lekker. En dan vat ek 'n bietjie van die feta en ek krummel dit daar bo-op. Julle, dan wat ek ook het is mushrooms. Ek het hierdie bruin mushrooms lekker klein gesny. Ek gaan hulle braai met 'n bietjie uie en knoffel, vars knoffel wat ek het. Ek gaan dit lekker bruin braai en dan gaan ek ook 'n bietjie balsamic reduction daarby gooi. Nou julle, dan het ek hierdie soetpepertjies. Ek het 'n paar van hulle gekry by ons familie wat in die Laagveld met hulle boer en dan gaan ek hulle vul ook met die roomkaas. Heerlike roomkaas vul en sodra ek hulle gevul het, julle, dan sit ek weer so 'n bietjie sweet chili sousie bo-op daai roomkaas wat ek gesit het en julle, dan wat daar bo-op kom is hierdie mushrooms wat ek dan gebraai het, gaan dan bo-op dit kom. Dan vat ek 'n bietjie gerasperde kaas, daar's my gerasperde kaas en dan gaan ek dit so bietjie in die oond bak. Julle, dit is ongelooflik lekker. Wat ek ook in die oond gaan bak is my butternut, daar sien julle lekker, ek het klein blokkies gedoen. Heel stukke pers uie en dan gaan ek ook speel met lekker kruie tussenin. Dan bak ek dit so met heuning of jy kan dit met stroop, maar ek gaan dit vandag met heuning bak. Maar julle, kom ek gaan aan die gang spring en dan gaan ek gou my broodjies in die oond sit en dan begin ek met die voorbereiding. Ek wys vir julle net nou. Nou daar sê julle, my kompot is besig om te kook. Dis die arbeie, vars arbeie, halwe koppie suiker en dan het ek 'n kwart koppie water. So hy is nou besig om lekker saggies te kook, amper soos 'n konfytjie wat hy gaan maak. En daar is ek besig met die mushrooms. Hulle is besig om lekker te braai met die uie en die knoffel. Ek het my eie speserye ingegooi en net nou gaan die balsamic reduction inkom. Ek het sommer bietjie mielietjies ook wat aan die een kant kook. So en my broodjies is ook besig om te bak. Ek wys vir julle sodra ek met die opdienwerk begin. Julle, daar is die soetpepertjies. Ek het hulle gevul met hierdie heerlike roomkaas. Ag, julle sal sien is die sweet pepper een wat ek gebruik het, want dit pas aan by die peppers, by die sweet peppers. En dan sal julle sien, ek het 'n bietjie sweet chili sousie daarop gegooi en dan gerasperde kaas. En dan het ek ook nou klaar my ciabatta broodjies gesny en dan gaan ek hierdie heerlike olyfolie hierop drizzle of bespuit met olyfolie. Julle kan gewone olie ook gebruik en dan gaan dit oond toe. Kom ek wys vir julle sodra ek nou, ek gaan nou folie hier oor sit en dan gaan dit ook lekker in die oond bak. Julle, daar het ek my butternut in 'n bakkie. Ek gaan dit nou in die oond sit. Lekker perseie. Ek het heerlike timie takkies wat ek daarop het, olywe daarin en dan het ek hier en daar 'n knoffeltjie wat ek daar weggesteek het. Julle, nou ek het dit heerlik gemeng met heuning en dan gaan hy lekker bak en dan gaan ek bietjie feta ook oorstrooi en dan gaan ek dit so deurmeng en dit gaan ook dan op die bord gepak word. Dit gaan net nou oond toe. Ek wys nou vir julle. Nou kyk net hoe pragtig het hierdie soetpepertjies van ons uitgekom. Heerlik. Ag, daai kasies het sommer heerlik ingesmelt en ek het ook die mushrooms wat ek gebraai het op die stoof bo-op geskep. Dan gaan ek dit nou weer terugsit in die oond. Ag julle, en so 'n bietjie kasies oor sprinkel, toemaak en net voor ek dit bedien, gaan ek dit bo op my bord pak. Kyk hoe heerlik lyk dit. Ek wys vir julle sodra alles op my bord gepak is. Eindelik. Ek het klaar gebraai. Kyk net hoe pragtig. As enige een vir my vandag sê, dit is nie net so mooi nie. O my genigtig julle, kyk net hier. Hier lê die braaivleis, ek het ribbetjies, ek het choppies, ek het wors. Daar is die ciabatta broodjie wat ek met daai lekker arbei kan pot en die roomkaas gesmeer het. Daar is jou butternut wat ek gebak het in die oond in die middel en daar is jou soetpepertjies wat ek aan die kant gepak het. Daar kan julle sien hoe heerlik lyk dit. Ag julle, en hier is ons mielietjies. Julle kleur dit net in met tomatietjies. Ag julle, enige iets wat kleur gee, julle kan dit net daarin werk. Kyk net hoe heerlik het hierdie kaasbroodjies uitgekom. En kyk net daar is die heerlikste gebakte broodjies. Ag julle, en daarmee gaan ek nou 'n heerlike sappie bedien. Julle kan enigiets daarmee saam drink. En dan het ek my konfyte, arbei en appelkoos en dan het ek kasies en lekker botter. Maar wie gaan vir my vanaand sê, hierdie lyk nie net so lekker vir julle nie. Julle moet 'n fantastiese aand hê. Laat ons nou maar rugby kyk. Ons gaan gou eet en ek wens die Springbokke net die beste toe en ek weet hulle gaan ons almal trots maak. Alles van die beste tot ons weer praat oor 'n volgende resep. Mooi bly julle, kyk mooi na julleself en 'n fantastiese aand vir julle. Bye bye hoor. Bye.